Nou my laaste boodskap het ek duidelik gesê dat die hoofdoel van ons op hierdie aarde is 'n emosionele, geestelike, wat jy dit wil noem, groei. Sodat ek en jy in soveel as moontlik vrede en vreugde kan stap ten spyte van wat in die fisiese omstandighede om ons aangaan, né? En onthou, die fisiese omstandighede, die feite en die realiteite is daar. Ons kan dit nie ontvlug nie. En ek het al voorheen nog vir julle gesê, my hoofdoel is ek wil hê mense moet net bietjie dink. Want hoe meer jy kan dink, kan hierdie goed vir jou dalk iets beteken en dit kan die gordyn bietjie oopskuif. Maar ek vra vir jou, wees konsekwent in jou redenasie met jouself. Nou ons gaan nou kyk en ek het gesê die ultimate van die ultimate is unconditional love, onvoorwaardelike liefde. En onvoorwaardelike liefde beteken net een ding: geen oordeel. Niks. Nie teenoor jouself, nie teenoor iemand anders nie. En dit is 'n groot geheim waarna ons gaan kyk.